Hi, my name is Angelique Matthews, geboren in Johannesburg, Eldorado Park. Bedoeling van my naam is eintlik Messenger of God. Praat hier regtig baie tale, op die oomblik is net Engels en Afrikaans. En dan wat ek van hou, jy weet van ons kleerling culture is, dat ons het so baie in gemeenskap. Ons verstaan mekaar, whether ons van Joburg is, Cape Town, PE, onze culture is dieselfde.